Goeiemôre, my naam is Marius Jansen van Vuuren van Oryx Renewables. Ons is hier in die hartjie van die Noord-Kaap in Hartswater, wat ook bekend staan as die kosmandjie van Suid-Afrika. En ons is hier by perseel 2G7 van die Louis Klaasen Familie Trust. My naam is Louis Klaasen, ons boer by Hartswater. Ons boer hoofsaaklik met aartappels, pekanneute, lucerne, popcorn, maar al die gewasse wat ons in die wêreld kry. So afhanklik is wat ons is van water op ons pivots en op ons lande, is ons net so afhanklik van krag, want sonder krag kan ons niks van ons goed nat maak of doen wat ons moet doen nie. En ons het aan hulle voorgelê om te kyk na die Enphase microinverter. En die rede vir dit is dat die Enphase microinverter is modulêr, so dis maklik om uit te brei. Die ontwerp is eenvoudig en flexible. Elke paneel kry sy eie inverter en daar's geen DC nie. Alles werk op AC, so dis baie veiliger. Die inverters is IP67 rated. Die monitering is baie goed. Jy kan elke paneel en inverter individueel moniteer. Ook die opstelling van die stelsel is baie eenvoudig met die Enphase Installer Toolkit. Ons het die proses begin deur aansoek te doen by Eskom vir wat hulle noem small scale embedded generation. Ons visie is om te probeer om oor 5 of 6 jaar 100% van die grid af te wees. Op die oomblik is ons gegrid tie met Eskom. En toe het ons dit begin implementeer. En die voordeel is, deur die roete te volg met Eskom, weet ons dis wettig. Maar dan kry die kliënt maksimum voordeel uit die stelsel uit, in die sin van dat hy begin Eskom dan gebruik as 'n battery. Boere in die Vaalharts gebruik tipies in die winter minder water. So die stelsel sal dan in die winter baie excess krag produseer en al daai krag sal dan nou in die netwerk ingaan en so bou die boer krediete op wat hy dan nou offset, en dit wat hy nie kan offset nie, bank hy, en dan in die somermaande weer al die energie wat hy nou gebank het in hierdie wintermaande, kan hy nou weer in die somer gebruik as hy nou baie pomp, want dit is warm en baie droog. Ek glo om met hierdie installasies en saam met Enphase, dink ek nie jy gaan 'n beter een kry op die oomblik op die mark nie. So ons weet ons het ondersteuning in Suid-Afrika. Ons het iemand wat agter ons staan en die boer weet weer hy het iemand wat agter hom staan en na die stelsel sal kyk. Die banke, as hulle sulke projekte finansier, soek ten minste 'n 10 jaar waarborg. So met Enphase is dit baie maklik, want jy het klaar standaard 'n 25 jaar waarborg.